Vir mense te wys oor die ons is nie net arme mense wat in rolstoele sit nie. Ons kan actually groot dinge doen en groot dinge aanpak. Drie van Suid-Afrika se top rolstoeltennisspelers het sake by die Airports Company South Africa se Bloemfontein Ope uitgespook om as kampioene gekroon te word. Ek dink dit is baie moeiliker in eerste plek, want ons moet alles met ons arms doen, slaan en beweeg. Maar die enigste reël wat verskil, is die bal kan een keer of twee keer op. Verder is dieselfde baan, selfde raket en bal en al die reëls is verder dieselfde. Leon Els is net gedeeltelik verlam, maar dit gee hom nie regtig 'n voordeel nie. Jy het 'n voordeel oor 'n ou wat heeltemal verlam is, natuurlik, maar 'n ou wat nou weer 'n amputee is, is nou weer 'n voordeel bo my. Want jou beensterkte, al word jy vasgestrap, jy weet, daai energie word maar getransfer van onder af tot bo. Dit is maar soos 'n able-body tennisspeler. Hy trap ons nou vas en dan speel hy. So hoe sterker jy is in jou onderlyf, hoe meer voordeel het jy. Bongani Dlamini is die wenner in die quad afdeling, wat beteken dat hy meer uitdagende gestremdhede as Mariska en Leon het. I play with two, but I'm a complicated structure. But my disability is I'm an active muscular dystrophy, so I'm a complicated structure. My body is like that. So this arm goes together with this leg, so I have no power here. The power is only here. Hul rolstoele is ook vir die sport aangepas. Hoofrede vir die wiele wat skuins is, is laat jou vinniger draai en dit laat jou nie kante toe val nie. En dan het jy ook 'n wielietjie in die agterkant sodat as jy terugleun, kan jy nie agteroor val nie. I can say these chairs are modified in such a way that they have full balance and they are a little bit lighter. En dan strap hulle jou ook ordentlik vas in die stoel sodat jy vorentoe kan slaan en jy weet, in bos kan gaan in die stoel sonder om uit te val. Mariska se droom is dat rolstoeltennis meer blootstelling kry. Ek dink min mense weet van dit. Ek dink mense weet nie daarvan nie en ek dink dis vir hulle snaaks, en want mense word groot met tennis, om tennis te kyk en Roger Federer en Wimbledon, en ek dink as social media ons net kan meer blootstel in die land en dat mense sien ons is actually interessant om te kyk en ons het hoë kwaliteit tennis, dink ek dit sal bietjie meer raak, maar dit is my droom natuurlik, dat ons groot raak en almal weet van ons.